ons word nou stil voor die Here. Stuur u lig en u waarheid, o Here, en laat die ons lei, laat die ons bring na u heilige berg en na u woninge, dat ons kan ingaan na die altaar van God, na die God van ons jubelende blydskap. Amen. Geliefdes, genade en vrede vir julle van God ons Vader en die Here Jesus Christus in die kragvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons sing tot die lof van ons God, van ons jubelende blydskap. Psalm 100, ons sing al 4 verse. Juig al wat leef, juig voor die Here en dien God met blydskap en gee hom eer. Al 4 verse van Psalm 100 en daarna bely ons geloof saam. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek glo in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en neergedaal het na die hel, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dood, en opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God die Almagtige Vader, waarvandaan hy sal kom om die lewendes en die dooies te oordeel. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die liggaam en 'n ewige lewe. Amen. Dit wat ons lei na die genade van ons Here Jesus Christus toe, en dit wat ons konfronteer, dat ons daardie genade nodig het, is die Here se wet, is opgeteken in Eksodus 20. Toe het God al hierdie woorde gespreek en gesê, ek is die Here, jou God, wat jou uit Egipte land, uit die slawehuis uitgelei het.
En die eerste gebod is, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Tweede gebod is, jy mag vir jou geen gesneede beeld of enige gelykenis maak van wat bo in die hemel is, of van wat onder op die aarde is, of van wat in die waters onder die aarde is nie. Jy mag jou voor hulle nie neerbuig en hulle nie dien nie, want ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God, wat die misdaad van die vaders besoek aan die kinders, aan die derde en aan die vierde geslag van die wat my haat. En ek bewys barmhartigheid aan duisende van die wat my liefhet en my gebooie onderhou. Derde gebod, mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik, nie ongestraf laat bly nie. Vierde gebod, gedenk die Sabbatdag, dat jy dit heilig. 6 dae moet jy arbei, al jou werk doen, maar die 7de dag is die Sabbat van die Here jou God, dan mag jy geen werk doen nie, jy of jou seun of jou dogter, of jou diensknegt of jou diensmaagd, of jou vee, of jou vreemdeling wat in jou poorte is nie. Want in 6 dae die Here die hemel en die aarde, die see en alles wat daarin is gemaak, en op die 7de dag het hy gerus, en daarom het die Here die Sabbatdag geseën en dit geheilig. En dan die 5de gebod, eer jou vader en jou moeder, dat jou dae verleng mag word in die land wat die Here jou God aan jou gee. 6de gebod, jy mag nie doodslaan nie. 7de gebod is, jy mag nie egbreek nie. 8ste gebod is, jy mag nie steel nie. Die 9de gebod is, jy mag geen valse getuienis teen jou naaste spreek nie. En dan laastens, jy mag nie jou naaste se huis begeer nie. Jy mag nie jou naaste se vrou begeer nie, of sy diensknegt, of sy diensmaagd, of sy os, of sy esel, of iets wat van jou naaste is nie. Ons sing Psalm 38 as skulderkentenis, en ons sing daarvan die 1ste, die 5de en die 17de vers. Die eerste vers, straf tog nie in ongenade my misdade, en dan vers 5, al my kwale en my pla wek mishaag, en dan vers 17, wil my Heer in hierdie lewe nie begewe. Eerste, 5de en 17de vers van Psalm 38, en daarna bid ons saam. Oh
bid saam. Driemaal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Daar is 'n rede hoekom ons hier by mekaar is vanoggend. Dit is omdat U deur die Heilige Gees U volk vergader. 'n Volk om U te dien in vrees en om die skape te wees van die wy van ons Here Jesus Christus. Daar is 'n rede hoekom ons hier by mekaar is, omdat elkeen van daardie skape getel is en omdat elkeen veilig is in die arms van die goeie herder wat hulle ook weer hier vandag by mekaar gemaak het. Daar is 'n goeie rede hoekom ons hier by mekaar is, omdat U 'n lofsang op ons lippe geplaas het, uit dank vir dit wat U vir ons gedoen het deur U Seun Jesus Christus. En dat U in elke ware gelowige blydskap verwek daarom. Dit ten spyte daarvan dat ons nog steeds elke dag struikel en val, dat ons nog steeds U nie lief het soos ons moet nie, dat ons nog steeds nie hierdie wonderlike verlossingsdaad van U Seun Jesus Christus ag, soos ons dit moet ag nie. En daarom ook ons pleitrede, straf tog nie in ongenade. En daar waar U ons sonde in onsself oopgevlek het, daar waar U ons blootgelê het, bid ons Hemelse Vader dat ons 'n mishaag sal hê in al daardie kwale en plaae wat ons in onsself ronddra. En ons bid dat U ons naby sal wees in hierdie lewe. Ons bid dat U ons naby sal wees, in besonder vandag hier met die bediening van die woord van ons Here Jesus Christus. Dat ons nie sal terugdeins omdat dit 'n ongemaklike woord is nie, maar dat ons die genade wat daarin opgesluit lê, sal aangryp met albei hande. Want U is 'n God wat sy volk nog altyd tydig gewaarsku het en nog altyd tydig aan hulle verlossing gestuur het. En so bid ons U en so dank ons U dat U vandag met ons sal wees in hierdie tydige dag, dat ons hierdie woord verkondig en dat ons hierdie woord bring. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons skriflesing uit die Eerste Koningsboek weer, en ons lees weer die gedeelte vanaf vers 29 in die 16de hoofstuk. Weereens hoor ons van die verskriklike afgoderry van Agab, die koning van Israel. En Agab, die seun van Omri, het oor Israel koning geword in die 38ste jaar van Asa, die koning van Juda. En Agab, die seun van Omri, het in Samaria oor Israel 22 jaar geregeer. En Agab, die seun van Omri, het gedoen wat kwaad is in die oë van die Here, meer as al sy voorgangers. En dit was nog die minste, dat hy in die sondes van Jerobeam, die seun van Nebat, gewandel het. Hy het Isebel, die dogter van Etbaal, die koning van die Sidoneërs, as vrou geneem, en Baal gaan dien en voor hom neergebuig. En vir Baal 'n altaar opgerig in die huis van Baal, wat hy in Samaria gebou het. Ook het Agab die heilige boomstam gemaak, en Agab het nog meer gedoen om die Here, die God van Israel, te terg, as al die konings van Israel, sy voorgangers. En in sy dae het heel van Bet-El Jerigo opgebou, ten koste van Abiram, sy eersgeborene, het hy sy fondamente gelê, en ten koste van Segub, sy jongste, sy poorte opgerig, volgens die woord van die Here, wat hy deur die diens van Josua, die seun van Nun, gespreek het. En Elia die Tisbiet uit Tisbe in Gilead het vir Agab gesê, so waar as die Here, die God van Israel leef,
voor wie se aangesig ek staan, daar sal geen dou of reën in hierdie jare wees nie, behalwe op my woord. En dan lees ons vanaf hoofstuk 18, die eerste vers verder. En 'n geruime tyd daarna het die woord van die Here in die 3de jaar tot Elia gekom en gesê, gaan heen, vertoon jou aan Agab, dan wil ek reën gee op die aarde. En Elia het gegaan om hom aan Agab te vertoon, en die hongersnood was swaar in Samaria. Toe laat Agab Obadja, wat oor die paleis was, roep, en Obadja het die Here gevrees. Want toe Isebel die profete van die Here uitgeroei het Obadja 100 profete geneem en hulle 50 by 50 man in 'n spelonk weggesteek en hulle met brood en water onderhou. En Agab het vir Obadja gesê, trek deur die land na al die waterfonteine en na al die spruite, miskien sal ons gras kry, sodat ons die perde en muile in die lewe kan hou en van die vee nie hoef uit te roei nie. En hulle het die land onder mekaar verdeel om dit deur te trek. Agab afsonderlik het met een pad getrek en Obadja het afsonderlik met 'n ander pad getrek. Terwyl Obadja op pad was, kom Elia hom met eens tegemoet. En toe hy hom herken, val hy op sy aangesig en vra, is dit u, my heer Elia? En hy sê, dit is ek. Gaan sê aan jou heer, Elia is daar. Maar hy vra, wat het ek gesondig, dat u dienaar oorgee in die hand van Agab om my om die lewe te bring? So waar as die Here u God leef, daar is geen nasie of koninkryk waar my Heer nie heen gestuur het om u te soek nie. En as hulle sê, hy is nie hier nie, dan laat hy die koninkryk en die nasie sweer, dat hulle u nie kon vind nie. En nou beveel u, gaan sê aan jou Heer, Elia is daar. As ek nou van u af weggaan, en die gees van die Here u wegneem, ek weet nie waarheen nie, en ek kom om Agab berig te bring, en hy vind u nie, dan sal hy my doodmaak, en die dienaar vrees die Here van sy jeug af. Is dit nie aan my Heer meegedeel wat ek gedoen het, toe Isebel die profete van die Here gedood het nie, dat ek van die profete van die Here 100 man 50 by 50 in 'n spelonk weggesteek en hulle met brood en water onderhou het. En nou beveel u, gaan sê aan jou Heer, Elia is daar, dat hy my kan doodmaak. Maar Elia sê, so waar as die Here van die leerskare leef, voor wie se aangesig ek staan, ek sal my verseker vandag aan hom vertoon. En Obadja het Agab tegemoet gegaan en hom dit meegedeel, en Agab het Elia tegemoet gegaan. En net toe Agab Elia sien, vra Agab vir hom, is dit jy, jou beroerder van Israel? Toe sê hy, ek het Israel nie in beroering gebring nie, maar u en u familie, deurdat u die gebooie van die Here verlaat het en agter die Baals aangeloop het. Stuur dan nou, laat die hele Israel by my bymekaar kom op die berg Karmel, ook die 450 profete van Baal en die 400 profete van Aseria wat aan die tafel van Isebel eet. En Agab het gestuur onder al die kinders van Israel en die profete op die berg Karmel by mekaar laat kom. En Elia het nader gekom na die hele volk en gesê, hoe lank hink julle op twee gedagtes? As die Here God is, volg hom na, en as Baal dit is, volg hom na. Maar die volk het hom niks geantwoord nie. Dit is die woord van die Here, en ons lees tot sover daaruit. Kom ons antwoord daarop deur weer saam te sing hierdie keer Psalm 33, die 10de en die 11de vers. Sy arm ontbloot hy uit die hoogte, dis vers 10, en hy red siele van die dood, en hy sorg vir hul by somerdroogte in sware tyd en hongersnood. Verse 10 en 11 van Psalm 33.
1 Konings 18 vers 21. En Elia het nader gekom na die volk en gesê, hoe lank hink julle op twee gedagtes? As die Here God is, volg hom na. En as Baal dit is, volg hom na. Maar die volk het hom niks geantwoord nie. Broeders en susters, ons reën kom in die naam van die Here wat die hemel en die aarde gemaak het. Soos hy die lot van elke haar op my hoof bepaal het, so bepaal hy die val van elke druppel reën. Waar dit val, hoeveel dit val. Hy bepaal die vloede in die Kreerwiltuin en in die Mosambiek-kanaal en hy bepaal die droogte in die Karoo. Hy laat die reën op die regverdiges en die onregverdiges val. Sy vloede kom oor die wat goed doen en die wat sleg doen. Sy droogtes kom oor die wat verkeerd optree en die wat reg optree. Hy beskik oor lower en groen, reën en droogte, vrugbare en onvrugbare jare, voedsel en drank, gesondheid en siekte, rykdom en armoede, nie per toeval nie, nie per ongeluk nie, maar uit sy vaderhand, so leer ons in die Heidelbergse Katekismus. Hy is dieselfde God wat destyds sy volk uit Egipte land verlos het, en hulle destyds vir 40 jaar lank met manna en kwartels onderhou het, vir hulle water uit rots laat stroom het. Hy is dieselfde Here, vandag nog. En voor die volk Israel die beloofde land ingetrek het, het Moses hulle iets geleer oor voor- en teëspoed, en dit vind ons in Deuteronomium 28. As julle luister na die stem van julle God, sal julle geseënd wees. So het Moses gesê. Julle sal met kinders geseënd wees. Die volk sal vermeerder en kinders hê. Geseënd met die aandeel van jou vee, jou mandjie en jou bakskottel, geseënd in oorlog teen jou vyande. Die Here sal uit sy goeie skatkamer, die hemel, hy sal sy goeie skatkamer vir jou oopmaak om reën vir jou land op die regte tyd te gee. Maar, as jy nie luister na die stem van die Here jou God, om agter gode aan te loop en om hulle te dien nie, dan sal die hemel bokant jou koper wees en die aarde onder jou yster. Is dit nie wat ons op die oomblik ervaar nie, geliefdes? Ongenaakbare koperhemel en 'n klipharde ysteraarde. Presies dit wat koning Agab in Israel in ons skrifgedeelte in die beloofde land ervaar het. Geen dou, geen reën. En so moes die koning nou rondtrek na al die fonteine en die spruite, miskien sal hy gras kry, sodat hulle die perde en die muile in die lewe kan hou, en van die vee nie hoef uit te roei nie. Koning Agab en sy vrou Isebel, se gode het hulle in die steek gelaat. Baal, die God van die hemel, Baal, die songod, die God van donderweer en reën, die God wat elke jaar sy winterslaapie neem, en dan elke jaar in die lente met hernuide ywer kom en die aarde benat, hy het eenvoudig net nie uit sy winterslaap wakker geword nie. En sy vrou Aseria, wat elders Astarte genoem word, vandag staan sy bekend as Moeder Aarde, sy vrou kon eenvoudig net nie vir Baal uit sy winterslaap opwek nie. En sy het onvrugbaar gebly. Maak nie saak hoe baie sy huil nie. Baal slaap. Moeder Aarde treur, maar daar's geen dou, geen reën in die beloofde land. Israel se nuwe gode het hulle in die steek gelaat 3,5 jaar lank al. Nou, hoekom mag jy wel vra, hoekom was hierdie gode in die eerste instansie vir die volk so aantreklik? Baal en Aseria. Wel, die koningshuis het van hulle gehou. Hulle was inderdaad mal oor hulle.
En as jy in wou wees by Agab en Isebel, dan moes jy hulle gode erken, hulle gode dien, hulle gode aanbid, anders kom jy net mooi nêrens. Jy sal maar net moet besef aan watter kant jou brood gebotter is. Want kyk, 400 profete van Asseria het aan Isebel se tafel geëet, terwyl die Here se profete in die grot moes wegkruip en van brood en water leef. Bewaar jou siel as jy nie iets anders as die hoogste agting en respek vir Moeder Aarde het nie. Buitendien, ons weet almal hoe oud hierdie godsdiens alreeds is, hoeveel volke en nasies dit oor die jare navolg. Nie net die Egiptenare en die Assiriërs en die Kanaaniete nie, maar ook die Boesmans en die Hindoes en die New Agers en die Groenes vandag. Almal glo dit. Almal van hulle het hulle lentedag en almal se songod staan elke Kersfees weer op. Soveel mense, soveel volke, soveel kontinente, soveel eeue, kan mos nie verkeerd wees nie, of hoe? Maar daar is nog 'n rede hoekom die songod en Moeder Aarde so gewild is. Dis so lekker om hulle te dien. In teenstel met die Here, met die God wat ons voorouers gedien het, is hierdie gode lekker loslid. Hulle het nie 'n probleem daarmee as jy 'n dop of 10 maak nie. Hulle raak nie kriewelrig as jy hier en daar die F-woord op jou lippe neem nie. En by hulle kerk kan jy sommer jou visplakkies aantrek. En 'n bietjie lyf wys as jy wil. En daar's ritme en daar's lewe daar in die huis van Baal wat Agab in Samaria opgerig het. So broeders en susters, die tempels en die Baal en Asseria en Baal van destyds het hulle eie tempeldienaars en dienaresse gehad. Hulle was die tempelhoere van wie ons in Hosea 4 lees. En die skandseuns wat reeds in 1 Konings 14 aan ons bekend gestel is. 'n Skandseun is die vertaling van die Hebreëse woord Kadesh, wat in die Engelse Bybel met Sodomite vertaal word. Tempelhoere en skandseuns in die huis van Baal, tempelhoere en sodomiete op die hoogtes en onder die groen bome. Dis miskien die hoofrede hoekom die songod en Moeder Aarde aanbidding so gewild is. By hulle kan jy jouself uitleef. Met elke moontlike variasie kan jy jouself uitleef. Hier kon jy jou godsdiens beoefen, nie net met jou hart nie, maar ook met jou niere en met jou kliere. Al probleem was, dit het nie gereën nie. Die reën het opgehou, en nou is dinge nie meer so lekker nie. Nou wie se skuld is dit? Kan seker nie Moeder Aarde se skuld wees nie. Miskien wel. Miskien het ons haar kwaad gemaak, omdat ons nie die planeet Aarde so lief het as wat ons moet nie. En nou straf sy ons met klimaatsverandering, met aardverwarming, wie weet? Die koningshuis in ons skrifgedeelte plaas die blame elders. Die Here se profeet is die probleem. Elia is die beroerder van Israel, die moeilikheidmaker, die onrusstoker, die vark in die verhaal. Koning Agab het die Fenisiese prinsesse sy bruid geneem, so begin ons skrifgedeelte. Saam met haar het die Baal godsdiens gekom. Die pad van die Baal godsdiens in Israel was reeds deur die sondes van Jerobeam geplavlei, so het ons gelees. Jy weet, jare van tevore het die koning Jerobeam die goue kalvers ingevoer, nie om die erediens te vervang nie. Nie om die ware Here te vervang nie, maar om te sê, mense, ons het nou 'n ander manier waarop ons die Here kan dien. Dit was die sonde van Jerobeam. Maar soos dit gaan, word 'n oortreding van die tweede gebod uiteindelik gevolg deur 'n oortreding van die eerste gebod. Koning Agab gaan toe 'n stappie verder. Hy begin om Baal te dien.
Die doel was waarskynlik nie om die aanbidding van die ware Here onmiddellik af te skaf nie. Die doel was net om 'n alternatief daar te stel. 'n Ander God is die Here jou God, wat die volk uit Egipte land gelei het. Laat die mense self kies. Dis mos hulle basiese mensereg. En as die profete van die Here hieroor ongelukkig was, dan moes hulle maar net leer om verdraagsaam te wees. En om almal sy plekkie onder die son te gun. Hoekom kan die Here en Baal nie maar in vrede met mekaar saamleef nie? En as jy dit nie wil aanvaar nie, dan kan 'n lewe in die spelonk dalk jou voorland wees. En so sou verdraagsaamheid uiteindelik afgedwing word. As jy nie wil saamspeel nie, wag daar net brood en water op jou. Bygesê, as jy jou lewe behou. Dit is jou vooruitsig as jy aanhou aandring dat die Here van die leerskare die enigste ware God is, as jy aanhou om onverdraagsaam te wees, as jy soos Elia aanhou met haatspraak. Jy sien, geliefdes broeders en susters, die verskynsel van haatspraak is nie 'n nuwe ding nie. Dit is so oud soos die Bybel self. En dis die Here se profete wat daarmee begin het. Eintlik die Here self, die dag toe hy gesê het, jy mag geen ander gode voor my aangesig hê nie. Ek, die Here jou God, is 'n jaloerse God. En elke ander profeet sedertdien het dit maar net herhaal en weer herhaal. En tot ons hoogste profeet en leraar het dit self ook gesê, ek is die weg en die waarheid en die lewe en niemand kom tot die Vader behalwe deur my nie. Niemand. Geen Moor, geen Mohammedaan, geen Boeddhis, geen ateïs nie. Nie een van moeder aarde se huppelkinders nie. Niemand sien die hemelse heerlikheid sonder om eers Jesus Christus aan te neem nie. Haatspraak. Goddelike haatspraak. Maar dan is hy die Here, die een wat reën gee. En daar was dan ook geen reën nie. Geen reën, behalwe op die woord van die een wat die Here se woord spreek. Dis Agab se probleem. En 'n geruime tyd daarna het die woord van die Here tot Elia gekom en gesê, gaan heen, vertoon jy aan Agab, dan wil ek reën gee op die aarde. As die Here reën wou gee, kon hy dit gegee het. Maar Elia moet hom eers weer voor die koning gaan stel. Elia moes eers die koning en die volk met al hulle valse profete konfronteer, met die waarheid konfronteer. Want jy sien, broeders en susters, toehoorders, as God die Vader vandag 100 mm reën aan die Karoo of die Oos-Kaap sou skenk, weet jy wat dan sal gebeur? Niks sal gebeur nie. Dit sal net, soos die Engelse sê, business as usual wees. En hoeveel dae van verootmoediging was daar nie al nie? En ek het in my eie bediening al 'n hele klomp sulke dae gelei en self bygewoon. En die Here het reën geskenk en wat het daarna gebeur? Het die verbondsvolk hulle lewens verander? Het hulle kerkbywoning verander? Het hulle begin om hulle familiebyeenkomste af te stel sodat hulle eerder die eredienste kon bywoon? Het hulle opgehou om die Here se eredienste te vervang met alle mensgerigte happenings? Het hulle vieslike taalgebruik nagelaat? Het hulle al kant gekies in hierdie stryd tussen moeder aarde en die Here? Het hulle al kant gekies? Want dit is wat die Here se profeet wil weet. Hoe lank hink julle al op twee gedagtes? Jy weet, as jy 'n pyn of 'n besering aan die een kant van jou liggaam het, dan hink jy of na links of na regs, maar as jy aan al twee kante lam is, dan gaan jy aan al twee kante mank wees.
Jy is nie heeltemal 'n disipel van moeder aarde nie, maar jy volg eintlik ook nie meer die Here nie. En Elia sê, beide die Here en moeder aarde soek volgelinge. Jy sal moet kies, maar hinkend na twee kante toe sal jy nie kan aangaan nie. Dit was nie die eerste keer dat Israel voor so 'n keuse gestel is nie. En hierdie keuse word vandag ook deur die Here aan ons opgedring. Want jy weet mos, wie nie vir hom is nie, is teen hom. Aan hom is gegee al die mag in die hemel en op die aarde, en op sy bevel sal hy die stormsee van Galilea tot bedaring bring, en op sy bevel is selfs die winde en die water gehoorsaam, en volgens sy wens sal die Vader dit laat reën, of nie laat reën nie. Teenoor hom kan daar geen louheid wees nie. Wees of koud of warm, maar as dit lou is, gaan hy jou uit sy mond spoeg. Ons lees in Josua 24, hoe Josua die volk so voor 'n keuse gestel het die dag toe hulle die beloofde land sou intrek. Toe het die leier vir hulle gesê, kies julle vandag wie julle wil dien, of die gode, die van wie se land julle inwoon, dis nou die Kanaaniete, maar ek en my huis, ons sal die Here dien. Josua en sy huis het 'n keuse gemaak. En nou kom Elia met dieselfde vraag. Na al die jare kom hy met dieselfde vraag. Hoe lank hink julle op twee gedagtes? As die Here God is, volg hom na, en as Baal dit is, volg hom na. Hoe het Israel toe geantwoord? Hoe antwoord ons op die prediking vandag, as ons hier uitstap? Hoe is ons antwoord? Of antwoord ons, soos die volk destyds, daar op die berg Karmel geantwoord het? Die volk het Elia niks geantwoord nie. Amen. Kom, laat ons dank. Genadige God en hemelse Vader, U weet watter vloed van verleiding daaronder ons kinders in hierdie wêreld deurspoel. U weet dat die winde van verandering wat deur die wêreld waai, dat dit ook deur die kerk deure waai. Dat dit ook deur die vensters van die huis van die Here inkom. En dat dit ons nie onaangeraak laat nie. As dit nie was dat ons Here, soos ons nou reeds gebid het, ons Here Jesus Christus sy skape ken en elkeen van hulle by die naam ken, en ook elke Elia en ook elke profeet wat net vashou aan die waarheid van hierdie woord, waar hulle ook al is, somtyds net met water en brood klaarkom. U weet van elkeen van hulle, en U het hulle by die naam genoem, en U ken hulle. Al is daar in die land net 7000 oor, U ken hulle en U weet wie hulle is. Ons bid dat U in U liefde en genade hulle sal onderhou en versorg, en ons sal onderhou en versorg, en dat U vir ons die vrymoedigheid sal gee om 'n kragtige getuie te wees vir die waarheid, van 'n unieke waarheid van ons Here Jesus Christus in 'n gefalle wêreld, in 'n wêreld wat U nie meer wil ken nie. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Ons sing ten slotte Psalm 146, die 3de en die 4de verse. Dis die Here wat aarde en hemel, die getuies van sy mag, met die see en al wat daar wemel, voortgebring het deur sy krag, en wat onwrikbaar in sy trou altyd sy beloftes hou. Verse 3 en 4 van Psalm 146.
Ontvang nou die seën van die Here, gaan daarmee in hierdie week wat kom. Die liefde van God die Vader, die genade van ons Here Jesus Christus, die kragvolle werking van die Heilige Gees, dit sy en dit bly by u almal. Amen.